Maar ons as kinders van die Here beleef baie keer in ons wandel met die Here 'n moegheid. Van reëls na verhouding, van selfpogings na Christus afhanklikheid. Halleluja. Maar in die eerste plek is ek dood. Ons is saam met Christus in die doop, in sy dood vereenselwig. Dis waar die doopie gaan. Wat sê saam met my? Ek is saam met Christus begrawe. Halleluja! Koning Jesus, ons bring aan U lof en eer in hierdie aand nie net as die gekruisigde nie, maar as die opgestaane Heer. Jesus, die oorwinnaar. Waardig is U, Here, om in hierdie aand te ontvang al die lof en al die eer. O Here, U is groot, lofwaardig, prysingswaardig. Ons bring uit die diepte van ons hart vanaand lof en aanbidding, maar ook 'n diepe waardering vir die kruispad wat U gestap het, vir die offer wat U gebring het. Maar diep in ons harte is daar ook 'n jubeling, want ons weet, Here, dat U was neergelê, maar op die derde dag, Here, het U weer opgestaan. U het getriomfeer oor die dood, en deur daardie triomfering is elkeen van ons wat vanaand hier sit, Here, het U dit vir ons moontlik gemaak, dat ons 'n lewe van oorwinning kan leef. 'n Lewe wat vir U aanneemlik is. Dankie, Here, vir die woord wat die aanbiddingspan vanaand het oor ons gesing het. Die woord leer ons word nie net gereinig deur die bloed nie, maar ook oor die woord van God, Here. En wanneer ons hierdie woord proklameer en sing, kom was dit net oor ons. Hierdie waarhede, Here, hierdie waarhede dat daar ons lewe aan die ander kant van die graf. O Here, U is die opgestane Heer en ons het U lief. En die huis van die Here sê saam met my, amen. Almal sê saam met my, amen. En vanaand is die tema van Romeine 7 eintlik dit, van reëls na verhouding. Sê saam met my, van reëls na verhouding. Daar het daarom 'n groot skuif gekom, is dit nie? Van reëls na verhouding. En Romeine 7 kleer 'n bietjie vir ons in, waar het hierdie skuif van daar gekom? Want ons moet verstaan, hoekom is hierdie skuif daar? Van reëls na verhouding. En ek weet nie van julle nie, maar in my voorbereiding het ek Romeine 7 gelees, dan sit ek die Bybel neer, gedink ek daaroor. Ek weet nie hoeveel keer het ek Romeine 7 hierdie afgelope tyd gelees nie. Want dit is 'n besonderse kragtige boek, en ek wil jou uitdaag, ek wil jou eintlik aanmoedig, moenie vinnig hierdie woord van God lees nie. Neem jou tyd om regtig stil te staan. Bedink die woord. Sê, Here, wat wil U hierdeur vir my wys? Is daar 'n waarskuwing? Is daar 'n belofte? Wat wil U vir my persoonlik sê? Is daar 'n opdrag? Jy weet julle, dan word die woord van die Here lewend. Dis mos die brood van die lewe. Is dit nie so? Ons leef nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat by God se mond uitkom. En hierdie is sy kosbare openbaring. Dis hoe hy wil hê ons moet leef en hoe ek en jy in vryheid leef. Sê gesaam met my, leef vry in Christus. Ek weet nie van julle nie, maar in ons wandel, as jy saam met my stem oor iets hier, nee, moet jy amen skree. Nie omdat jy dink jy's great nie, nee, maar omdat jy regtig saamstem. Okay. Maar ons as kinders van die Here beleef baie keer in ons wandel met die Here 'n moegheid. 'n Moegheid omdat ons hierdie poging het om altyd goed genoeg te wil wees. Is dit nie so nie? En dan kom ons agter op die einde van die dag, ek maak dit nie. Ek weet nie van julle nie, maar hierdie moegheid, dit dra ons baie keer in ons gewete. Daai skuldgevoel, is dit nie so nie, van Here, ek het dan beloof. U het aan my hele hart. Here, hoe kon ek weer hierdie verkeerde ding kies? Here, ek weet dis die regte ding om te doen. Ek weet my hart begeer om die regte te doen, maar as ek myself kan kry, dan is ek besig met die verkeerde.
En ons vind onsself gereeld by hierdie moegheid, want ons probeer deur reëls, deur my eie wilskrag, deur selfverbetering, deur goddelike, of kom ons sê, goddelike prestasie, of godsdienstige prestasie, het ons hierdie houding in ons hart, wat ons sê, ek sal volgende keer beter doen. Ons wil deur reëls en deur selfverbetering, deur ons eie wilskrag, deur ons eie poging, wil ek en jy 'n lewe leef wat vir God aanneemlik is. Ons wil deur ons eie pogings 'n tipe lewe leef wat God eintlik van ons vra. Maar Romeine 7 klink dit bekend vir jou. Ek doen nie die goeie wat ek wil nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. En die hele Romeine 7 word eintlik opgesom met hierdie stryd wat hy het. Van die dinge wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die dinge wat ek nie wil doen nie, Dion, as ek myself kan kry, dan is ek daar. Eintlik kom Romeine 7 en hy beskryf aan jou en my die menslike hart, om toe te wil laat dat die wet ons verander. Toe te laat dat ons deur selfverbetering en eie pogings 'n beter mens wil wees. Maar sê gou saam met my, daar's 'n beter manier. Ons gaan nou uitkom by die beter. Sê saam met my, daar is regtig 'n beter manier. Regtig 'n beter manier. En wanneer mense Romeine 7 lees, en ek gaan net die eerste versie tot vers 6 lees, en jy's werklik welkom om die ander gedeeltes klaar te lees. Nie vanaand nie, maar wanneer jy stil raak by die huis en jou stilte tyd. En wanneer jy dit lees, gaan jy dalk Paulus se frustrasie beleef. Jy gaan dalk ervaar dat hoofstuk 7 in Romeine is so 'n hoofstuk van mislukking, van ek maak dit nie. Maar eintlik is Romeine 7 'n hoofstuk van bevryding, van reëls na verhouding, van selfpogings na Christus afhanklikheid. Halleluja. En dis tog waar ons wil wees, is dit nie so nie? Ons wil tog afhanklik wees van Jesus. En dit is wat Romeine 7 ons kom aanspoor. Ek wil vir jou lees vanaf vers 1. Of weet julle nie, broeders, want ek spreek met mense wat die wet ken. Die wet oor die mens heers so lank as hy lewe nie. Want die getroude vrou is deur die wet aan die lewende man gebonde, maar as die man sterwe, is sy ontslaaf van die wet van die man. Daarom dan, as sy 'n ander man sin word terwyl haar man lewe, sal sy 'n egbreekster genoem word. Maar as die man sterwe, is sy vry van die wet, sodat sy nie 'n egbreekster is as sy 'n ander man sin sou word nie. So my broers, is julle dan ook ten opsigte van die wet dood. Sê saam met my, ek is dood. Ten opsigte van die wet. Ten opsigte van die wet is ek dood deur die liggaam van Christus, om aan 'n ander te behoort, naamlik aan hom wat uit die dode opgewek is, sodat ons tot eer van God vrugte kan dra. Sê saam met my, ek is geroep om vrug te dra. Okay, maar in die eerste plek is ek dood. Kom ons kyk gou. Onthou julle, as ons Romeine 6 lees, staan daar gedeelte, ons is saam met Christus in die doop, in sy dood vereenselwig. Dis waar die doopie gaan, nê? Ons word saam met hom begrawe. Sê saam met my, ek is saam met Christus begrawe. Okay, so die Bybel sê vir ons, ons is tog in Christus, is ons saam met hom begrawe, en ek is dood in Christus. Maar die doop is ook 'n simbool van Romeine 6 wat sê, ek het opgestaan tot 'n nuwe lewe. Sê saam met die ou vriend langs jou, ek was dood, maar nou lewe ek weer. Ja, dit is 'n nuwe lewe in Christus Jesus wat ons leef. Ons is opgewek tot 'n nuwe lewe. Kom ek lees weer vers 4. So my broeders, is julle dan ook ten opsigte van die wet dood deur die liggaam van Christus om aan 'n ander te behoort, naamlik aan hom wat uit die dode opgewek is, sodat ons tot eer van God vrugte kan dra. Want toe ons in die vlees was, het die sondige hartstogte wat deur die wet kom in ons lede gewerk om vir die dood vrugte te dra. Is dit nie so nie? Ons het vroeër, toe ons God nie geken het nie, vrug gedra. Maar daardie vrug, sê hierdie woord, het ons vrug gedra wat gegrond was in die werk van die
dood. Maar hoor wat sê vers 6. Maar nou is ons ontslaaf van die wet waardeur ons gebonde was. Aangesien ons dit afgesterf het, sodat ons dien in die nuwigheid van die gees en nie in die oudheid van die letter nie. En ons almal sê amen vir die Here se geleesde woord. Dit is 'n bietjie 'n swaar gedeelte, maar ek gaan dit kortliks vir jou inkleer en vir jou verduidelik. Is dit reg? Sê vir jou langs jou. Ek is reg vir dit. OK. Is dit reg vir dit? Ek is so opgewonde oor Romeine 7 want ek gaan heel waarskynlik oor nuwe openbarings ontvang vanaand, soos wat ek preek. Halleluja. As 'n mens na Romeine 7 kyk en jy lees hierdie 25 versies deur, is die kern van Romeine 7 hierdie ding. Die wet kan jou nie verander nie, net Christus kan. Sê saam met my, die wet kan jou nie verander nie, net Christus kan. Maar nou moet ons mooi vra, wat is die wet? Onthou julle, wanneer ons die Ou Testament lees, sien ons die 10 gebooie en ons sien Levitikus en ons sien die instelling van 'n klomp reëls en regulasies. Hoekom was die wet daar? Die wet was daar om die volk van God, Israel, te kon onderskei van die ander nasies en volke. Want God was heilig en God wou gehad het Israel moes geken word as 'n heilige volk. Daarom moes hulle al hierdie reëls en regulasies nakom. Hulle was verplig, hulle was onder daardie reëls en regulasies was hulle verbind tot dit en gesê, dit is wat God van ons vra. Binne in daardie wetgewing was daar 3 kategorieë. Sê saam met my 3. Daar was seremoniële wette, daar was reinigingswette en daar was saam met my morele wette. Okay. En hulle moes al daardie wette, as 'n mens 'n bietjie navorsing gaan doen, jy gaan kyk na al die wette wat die Jode moes onderhou, was op die einde van die dag 613 wette. Sê saam met my, sjoe. Ek weet nie van julle nie, maar ek is dankbaar vir die bedeling van die Gees. Want Jesus Christus kom en hy sê vir ons, ek het vir julle 'n nuwe gebod. Julle moet die Here julle God lief hê met julle hele hart, julle hele siel en verstand. Maar ons moet mooi kyk wat het gebeur met die wet, want as ons sê die wet kan ons nie verander nie en ons is Nuwe Testamentiese kerk, het julle al baie keer dalk ook die uitspraak gemaak en sê ek is nie meer onder die wet nie. Wie van julle het dit al gesê? Goeie, ons sê nou ek is nie meer onder die wet nie. Maar ons moet verstaan die woord van die Here leer ons dat Jesus het gekom om die wet te vervul. So met ander woorde, wanneer ons kyk na al hierdie reëls en regulasies en ons kyk na seremoniële wette, kom ons kyk 'n bietjie na die sondeoffer, waar 'n lam geslag moes word, sodat mense se sonde kon vergewe word, maar dit het nie vir altyd gehou nie, nê? En so het Jesus, was genoem die lam van God wat geslag was, maar dit was vir ons sondes, maar dit was vir altyd. Sê soms my Christus is beter. Halleluja, Christus is beter. En ons vind, wanneer ons kyk na die wette, en ons sê die wet kan ons nie verander nie, maar net Christus kom, sê ons, die wet het eintlik na iemand toe gewys. Waarna toe die wet gewys? Die wet het na Jesus toe gewys. Die wet het na Jesus toe gewys. En toe Jesus aan die kruis sterf, en hy sê dit is volbring, is baie van daardie wette, het Jesus in vervulling gebring. Soos die seremoniële wette, die reinigingswette, wat gefokus het op die uiterlike reiniging van die mens. So byvoorbeeld die Jode mag nie aan 'n lijk gevat het, dan moes hulle sekere goed gedoen het. Maar nou kom Jesus en hy sterf aan die kruis en dis nie oor die uiterlike nie. Jesus kom reinig die innerlike mens. Is dit nie kosbaar nie, hè? Sê vir jou langs, dis awesome. Dis almal great, nee. Okay, sê saam met my, Jesus is beter. Okay, maar nou het baie mense 'n probleem met die wet. Ons is nog steeds onderdanig aan die morele wette. Daardie morele wette wat sê ek mag nie moord pleeg nie. Daardie morele wette sê ek mag nie begeer nie. Ons is nog steeds daarin verplig. Hoekom? Want dis die liefde tot ons naaste. So met ander woorde, wanneer ons sê die wet kan ons nie verander nie, sê ons nie die wet is sleg nie. Ons sê die wet word alleenlik in Christus vervul. Ons sê die wet was goed. Die wet het vir ons iets gewys. Die wet het vir die mense gewys wat nie reg is nie. En omdat daar 'n wet was wat wys dat dit nie reg is, het hulle bewus geword van die sonde binne in hulle. Is dit nie so nie? En ons gaan nou kyk wat het Paulus daardeur bedoel. So ek wil jou sê, Romeine 7 se kern is die wet kan jou nie verander nie, net Christus kan. En nou sien ons die wet is goed. Ons sien die wet wys vir ons wat reg is en ook wat verkeerd is, maar die wet kan nie lewe gee nie.
Die wet kan jou nie verander nie. Reëls en voorskrifte kon nog nooit jou verander nie. Een ding van reëls is as jy hom oortree het, voel jy skuldig, is dit nie so nie. Maar dit kan nie jou bevry nie. Die wet kan verkeerde gedrag openbaar, maar dit kan nie jou gedrag verander nie. Amen. En daarom is dit belangrik om die kern te verstaan. Sê saam met my, die wet kan my nie verander nie. Net Christus kan. Nou, hou nou in gedagte, ons het gepraat oor hierdie moegheid, hierdie selfpogings. Want wat was die hart van die wet? Altyd die poging van die mens om God se goedkeuring te kry. Is dit nie so nie? Maar wat doen Christus? Hy kom sterf in ons plek. En dis wat genade sê. Jy het iets ontvang wat jy nie verdien het nie. So die oplossing is nie meer reëls nie. Luister mooi. Ek het al baie mooi agtergekom in my eie huis en ek gaan dit nou mooi vir jou verduidelik. OK. Die oplossing is nie meer reëls of nuwe reëls nie. Die oplossing is 'n verhouding met Jesus. Halleluja. OK. Ouens, hoor mooi. Die oplossing in Romeine 7 is 'n verhouding met Jesus. En dis wat dit so opgewonde maak. Dis wat my so opgewonde maak. Ek het al die gedagte met reëls baie mee gestoei. Want 'n reël in my huis is, as jy ietsie gebruik het, skottelgoed gewys moet jy dit was. Maar die reël is daar. Hy's nou nie geskryf teen 'n muur nie, maar hy's gesproke. Was die skottelgoed. Elke keer as my kinders verby die wasbak loop en die skottelgoed staan so, word hulle herinner aan die feit dat hulle nie die reëls nakom nie. Nou ek kan daai reëls vat en ek kan dit uitbrei. As jy ietsie gebruik het, skottelgoed gewys moet jy dit was met warm water, sunlight seep, geen drip draai, gebruik 'n vatdoek en berg dit ook in die kas. Ek kan daardie reëls goed uitbrei. Maar elke keer as ek verby die wasbak loop en ek sien die wasbak, word ek herinner aan my kinders se oortredinge. En elke keer as hulle verby die wasbak loop, sien hulle eie oortredinge. Daai stel reëls wat ek bygeskryf het, gaan nie hulle die skottelgoed laat was nie. Wat moet gebeur? 'n Hartsverandering moet plaasvind. Is dit nie so nie? So met ander woorde, ons kommunikeer altyd hierdie klomp reëls en hierdie verpligtinge waar ons eintlik waardes moet kommunikeer. Maar wanneer ek 'n waarde kommunikeer, raak ek iemand se hart aan. Is dit nie so nie? So in hierdie huis wanneer ons skottelgoed gebruik, dan is ons nie selfsugtig nie. Ons wag nie dat ander mense ons help nie. Ons is eerder diensbaar want dit is wat Jesus van ons vra. Halleluja! Dis 'n beter ding, nê? En skielik is daar die hartsverandering. Ons word 'n value geteach. Sien jy reëls kan nooit jou gedrag verander nie. Die hart moet verander. En dit is wat die wet nie kon doen nie. Die wet kon dit nie doen nie. Die wet kon nie die mens verander nie, net Christus kon. So my hele houding rondom Romeine 7 moet verander. Romeine 7 sê nie ek moet probeer om goed te wees nie. Romeine 7 sê ek behoort nou aan Jesus wat my verander. Hoor mooi. Ek behoort nou aan Jesus wat my verander. En Paulus beskryf hierdie gedeelte en ek is nog ver van klaar af. Halleluja. OK. Paulus beskryf hierdie gedeelte as volg. En hy gebruik Afrikaans onderwyseres 'n metafoor, nê? En hy gebruik 'n voorbeeld. Wonderlik, nê? Hy gebruik hierdie beeldspraak en hy vergelyk dit met 'n huwelik. Hoekom gebruik Paulus 'n huwelik? Want in die Joodse tradisie was 'n troue, 'n huwelik, 'n verbintenis wat net die dood kon losmaak. Was 'n verpligtende verbintenis wat net die dood onlosmaaklik kon dit losmaak. En hy kom eintlik en hy leer vir ons hierdie beginsel. En sê dat ons was onder die wet se verpligtinge. Maar omdat ons nou in Christus gesterf het, het ons nou 'n nuwe verbintenis. OK, die wet het jurisdiksie oor my gehad. Die wet het gesag oor my gehad. Maar daar's nou 'n nuwe bedeling en dit is Jesus. Ek is nie meer onder hierdie wet nie, want hierdie wet kan my nie verander nie. Ek is nou 'n nuwe verbintenis. Ek het nou 'n verhouding met Jesus Christus. En hy gebruik 'n mooi beeldspraak. Is dit nie kosbaar nie? So met ander woorde, ek is nie meer die verpligting onder die jurisdiksie van wet nie. Want alles wat die wet gedoen het, was oor my uiterlike handelinge, maar dit het nooit my hart verander nie. Is dit tog die Jesus se uitspraak elke keer wanneer hy met die mense praat en sê, "Hey,
Hey, ek het vir jou gesê, jy weet jy mag nie skei nie. Model as hierdie sê maar, julle weet ek het gesê jy mag nie moord pleeg nie. Gesê weet julle mag nie begeer nie en hy praat oor al daardie wetgewing en hy sê vir hulle maar ons meer. En dit is hoekom Jesus die wet kom vervul het. Wanneer hy met hulle gepraat het byvoorbeeld oor hulle offers en hy sê vir hulle, weet jy mag nie moord pleeg nie. Al die fariseërs gesê, maar ons doen dit. Ons kom daardie wette na. Ek pleeg nie moord nie, maar Jesus sê as jy vir 'n broer sê, raka of dwaas, verdien jy om die vlamme van die hel te brand. So Jesus se fokus was nooit net die uiterlike handelinge nie. Jesus was altyd die verandering van 'n mens se hart. En dit is wat Romeine 7 ons kom herinner aan, dat die wet kan jou nie verander nie, slegs Jesus Christus kan. Paulus kom hier interessant en hy praat oor die woordjie, sê saam met my begeer. Sies man. Hy praat oor die woordjie begeer en hy skryf in Romeine 7, hy sê ek sou nooit geweet het dat begeer verkeerd is nie as daar nie 'n reël daarvoor was nie. Hy sou nooit geweet het moord verkeerd was as daar nie 'n wetgewing vir dit was nie. Hy sou nooit geweet het dat om te skei 'n verkeerd was as daar nie 'n wetgewing of 'n reël of 'n verpligting rondom dit was nie. So met ander woorde, baie mense kyk dan hierna en sê maar luister hierso. Die oomblik wanneer daar 'n reël is, wys dit eintlik vir jou en my die sterk begeertes om die verkeerde te doen wat in ons harte heers. So met ander woorde, die wet het nie die begeerte geskep nie. Die wet het gekom en ons hart eintlik blootgelê. Hoe sondig ons as mens is. Dis wat die wet kom doen het. Die wet het die mens se hart kom bloot lê. En hier's 'n mooi vergelyking. Wie van julle kyk gereeld in die spieël? As ek vanaand kyk, het almal van julle in die spieël gekyk want julle lyk, hare is gedoen en alles, nê? Nee. Mooi. Maar as jy in 'n spieël kyk en jy's vuil, gebruik jy die spieël om jou te was. En dis wat baie mense doen met die wet. Die wet openbaar aan jou wat jy verkeerd doen en dan wil hulle die wet aanhou doen en toepas en meer pogings, meer selfpogings, meer selfverbetering. Volgende keer sal ek dit regkry. Probeer hulle al hoe meer hierdie wet gebruik om hulle te red, om hulle hart te verander. Maar die spieël gaan nooit jou skoon maak nie. As jy in die spieël kyk en jy het ietsie vuil, wat doen jy? Dan kry jy mos seep. En jy gebruik ietsie om wat te doen? Om jou skoon te was. So die wet het aan jou geopenbaar wat verkeerd is. Maar in hierdie nuwe bedeling kom ons nou na Jesus toe. En hy is die een wat my reinig. Halleluja. Hy is die een wat my kom skoon was. En ons almal sê amen en amen. Sien jy, Paulus kom by hierdie gedeelte aan en dan sê hy net eintlik, dan het hy hierdie worsteling. En hy beskryf eintlik die mens wat weet wat reg is, maar nie die krag het om dit te doen nie. Hoor mooi. Hy beskryf die mens wat weet wat reg is, maar nie die krag het om dit te doen nie. En hy praat oor hierdie worsteling wat hy het. Ek wil die regte ding doen, maar ek hou aan om die verkeerde ding te doen. En dan sluit hy eintlik Romeine 7 af met hierdie ongelooflike uitroep. Hy sê, wie sal my verlos? Ek wil dit gou vir jou lees. Hy staan, ek, in vers 24, ek, elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Wie sal my verlos? Nou kom hierdie kort woorde, aan God die dank, deur Christus, Jesus, ons Here. Wie sal my verlos van hierdie menslike bestaan, hierdie bestaan van val en bestaan van opstaan, hierdie bestaan wat oorheers word deur die vleeslike begeertes wat ek het, hierdie vleeslike hartstogte wat tog net lei tot die dood toe. En hy kom eintlik en hy sê, wie sal my verlos? Weet, Paulus kom nie hier en sê vir julle, hey, ek het 'n nuwe stel reëls gekry nie. Dit gaan werk nie. Hy kom nie hier en hy sê vir jou, ek het nou genoeg wilskrag om hierdie ding te breek mee nie. Hy kom nie, wat kom sê hy? Hey, ek het iets anders gevind. En hy's 'n persoon en sy naam is Jesus. Ek het iets anders gevind, nie meer selfpoging nie. Hierdie Jesus wat my dien, stel my in staat om 'n beter lewe te kan leef. Hy doen 'n nuwe werk in my lewe, want hy kom verander my hart. Paulus kom eintlik hierso en wanneer hy sê, wie sal my verlos?
En hy sê aan God die dank, deur Jesus Christus ons Here, kom hy eintlik sê, Christus het my verlos. Hy sê, nou wil ek met ons eerlik praat. Ons het 'n manier gekry om ons sonde te regverdig. En ons gebruik Paulus se skrif hier in Romeine 7. As ons iets verkeerd gedoen, dan sê, pastoor Paulus het gesê ook, die dinge wat hy nie wil doen nie, dit doen hy. En die dinge wat hy moet doen, dit doen hy ook nie. Maar ons lees nie verder nie. Paulus het 'n beter manier gekry. En hy deel dit met ons. Sê saam met my, Paulus het 'n beter manier gekry. Hy het 'n beter manier gekry. En sê saam met my, dis die lewe deur die Gees. Okay. Onthou julle hier in Jeremia 31, en Esegiel 36. Kom hulle en praat met ons eintlik oor dat die Here hierdie nuwe wet op ons harte geskryf het. En Esegiel wat kom praat en sê, luister, die Here het vir ons 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gegee. In die nuwe vertaling sê dit so mooi. Hy sê vir ons, hy het uit ons die ou sondige hart het hy uitgehaal. En hy het binne in ons geplaas 'n nuwe gehoorsame hart en 'n nuwe gees. Dis die werk van Jesus. Halleluja. Dis die werk van Jesus. Sê saam met my, daar's 'n beter manier. Ek en jy moet by daardie plek kom waar ons die verkeerde dinge wat ons doen regverdig en sê, is maar nou die ou mens. Eintlik wat jy sê, ek is nie onder beheer van die Heilige Gees nie. Dis eintlik wat ons sê. Dis eintlik wat ons sê. So Paulus kom hier met 'n groot waarheid. Hy sê vir jou, daar is 'n beter manier. Daar is 'n beter manier. So die uitnodiging van Romeine 7 is dit. Die Here sê nie vir jou, doen meer nie. Die Here sê vanaand vir jou, kom nader. Ek wil 'n verhouding met jou hê. Die Here sê nie vanaand vir jou, word beter. Hoor jy, jongman? Word beter. Die Here sê nie dit nie. Die Here sê, laat toe dat ek jou verander. Die Here kom hier vir jou vanaand by jou en sê, Towie, jy beter nou by die reëls begin hou nie, hoor. Die Here doen nie dit nie. Die Here sê vir jou, bly in my, wees ingeënt by my. En wat Paulus eintlik deur Romeine 7 vir jou en my wil kom leer is, dat die wet kan jou nie verander nie, net Christus gaan. Jy gaan altyd, wanneer jy nie in hom ingeplant is nie, wanneer jy nie in verhouding met hom leef nie, hierdie worstelstryd voer tussen die vlees en die gees, want onthou, hy praat nie met ongelowiges nie. Hy praat met die gelowige, hy praat met die volk van God. Okay. Hy praat met die volk van God. En hy kom sê vir hulle, daar is 'n beter manier. As jy Galasiërs gaan lees, kom hy daar in Galasiërs 3 en hy sê hierdie mooi ding. Hy sê, suster, jy het in die gees begin. Hoekom wil jy in die vlees klaarmaak? En ek lees hy gedeelte en dit vat my terug in Romeine 7 toe. Ons is wederbaar, man. Ek is niet gemaak deur die kosbare bloed van Jesus. Ek het ja gesê vir die Here. Hy het my aangeneem. Hy het my kom reinig en vergewe en niet gemaak. Ek is 'n nuwe mens met 'n nuwe hart. Maar nou altyd het ek daardie keuse. En dis hoekom vryheid gespel word E-R-A-N-T-W-O-O-R-D-E-L-E-K. Verantwoordelikheid. Halleluja. Okay, sê so, ek het dit reg gekry. Vryheid is verantwoordelikheid. Jy moenie volgende Sondag gaan mis nie, want ek gaan met jou praat oor hierdie verantwoordelikheid wat jy het as kind van die Here om reg te leef. So hierdie vryheid, hierdie nuwe lewe, hierdie beter waarvan Paulus kom praat, sê eintlik die volgende. Hy sê vir ons daar is 'n beter manier. Nie om harder te probeer nie, maar deur om in 'n verhouding met Jesus te staan. Om toe te laat om konstant gevul te word en in gemeenskap te wees met die Here en met die Heilige Gees. Hy roep ons altyd nader om ingeënt te wees by die ware wingerdstok, sodat sy sappies deur ons sal loop, sodat sy krag deur ons sal werk, sodat ons die vermoë kan hê as kind van die Here, nie deur my poging om nee te kan sê nie, maar deur die kragtige werk van die Heilige Gees om wat te kan doen, om te sê ek dien hom met my hele lewe. So die Gees gee krag waar die wet instruksies gee. Die Gees verander jou hart, nie net jou gedrag nie. Die Heilige Gees, wanneer ek 'n verhouding met hom is gehoorsaamheid die vrug van my geloof wat ek het in Christus Jesus.
Ek is nie gehoorsaam omdat ek gered om werke te doen sodat ek gered kan word nie. Ek is gered tot gehoorsaamheid. Halleluja. Okay, dis die vrug. En dan die gees van die Here bring oorwinning. Waar die vleeslewe altyd 'n lewe van mislukking is. So vanaand, wanneer jy hier sit, kan jy hierdie waarheid hoor. Daar is 'n beter manier. Sê sommer, daar is 'n beter manier. En dis wat Paulus vir sy volksgenote wou kom sê het. Julle vir so lank al het ons onder hierdie wet en onder hierdie reëls geleef, maar dit kon ons nie verander nie. Elke keer wanneer ons onsself gevind het, het ons teruggegaan na die vleispotte van Egipte. Ons het aanhou drink by daardie valse putte, ons het aanhou dors en honger na die dinge van hierdie wêreld. Hy sê daar's 'n beter manier, van die wet kon nie jou hart verander nie, maar ek ken iemand. En hy het vir jou aan 'n kruis gesterf, en hy was die vervulling van die wet. Hy was die antwoord op ons grootste soeke, en hy is die een wat jou waarlik vry maak. En sy naam is Jesus. Hy wou vir hulle sê, daar is 'n beter lewe. En toe begin hy skryf aan Romeine 8. Lewe deur die Gees. Julle, as ons aan die einde van hierdie maand en hierdie 2 maande kan kom wanneer ons deur Romeine werk en ons begin hierdie waarhede snap van wat is geregtigheid. Ons begin die waarhede snap van wat beteken vryheid, verantwoordelikheid. As ons begin besef dat vryheid in Christus Jesus is 'n lewe deur die Gees. En wanneer ons as kerk en individue begin kom by 'n plek waar ons sê, Here, ek kan nie. Heilige Gees, help my. Wanneer jy daardie uitroep het, is jy maar net soos Paulus gesê, wie sal my verlos? En dan kom die Heilige Gees en Jesus op daardie oomblik en hy bekragtig jou en hy maak jou sterk. Romeine 7 wil aan jou en my die behoefte wat ons aan Jesus het bekend maak. Punt. Ons kan nie sonder hom nie. As ons sonder hom is daar geen vrug nie. Is dit nie so nie? As alles sonder hom is, hou ons op kerk. Ons is nie kerk. Romeine 7 kom herinner jou en my. Ons het Jesus nodig. Maar Romeine 8 wys ons dat oorwinning alleenlik moontlik is deur die Gees se inwoning binne in ons lewe. En ek weet nie van jou nie, maar ons het hierdie Heilige Gees aande wat ons deur die jaar het, daai 10 aande waar ons net kom en waar ons by mekaar kom sê Heilige Gees, net weer opnuut, kom bekragtig my, kom vul my, Here kom maak my nuut, kom verander my, Here kom doen weer 'n harttransformasie. Here, ek is op die rasietafel. Here, ek het weer gefokus op selfpoging. Ek wil jou waarsku vandag. Rondom ons, reg oor ons dorp, reg rondom ons gemeenskap, reg oor ons land, is daar weer 'n groot beweging binne in die kerk van Jesus, wat weer terughardloop na rituele, terughardloop na 'n klomp uitsprake van dit is hoe ons Jesus moet noem, 'n klomp terughardloop na sekere feeste wat ons mee moet onderhou. Jy sien die dag, wat gebeur met ons wanneer ons teruggaan na die ou feeste, na die ou reëls, na die ou verpligtinge, na die ou rituele, na die ou sakramente toe, dan sê ons eintlik, Jesus, U is nie genoeg nie. Wanneer ons terughardloop na al hierdie goed, is dit maar net die mens se poging om homself weer te red. Wanneer ons terughardloop na al die ou gebruike en wettiese gebruike, is dit maar net die mens wat weer 'n plek gekom het van moegheid, omdat hy alles in sy eie krag wil doen, maar die Here roep ons terug na 'n lewe van oorgawe aan hom. En ons almal sê, amen. So moenie vasgevang word nie. Jesus is genoeg en hy het jou geroep tot vryheid. Daardie wet kan jy nie weer, daardie wet kan jy nie verander nie, maar die Gees se werking binne in jou. So wanneer jy opdaag en sê, Here, hier is ek. Kom skryf vir daardie wet in jou hart. Hy kom plant sy Gees hier binne in jou, woonagtig binne in jou. Dis hy wat die vernuwing bring. En vinnig kom jy agter, nie deur my krag nie, maar deur sy werk in my lewe. Daarom kan ek nee sê. Halleluja vir die sonde van hierdie dag en hierdie tyd. En daarom kan jy hom verheerlik. So met ander woorde, Galasiërs 3 vers 3 sê, jy het in die Gees begin. Hoekom wil jy in die vlees eindig? Hy sê nie jy het die Gees verloor nie. Hoor mooi, in Galasiërs 3 nie. Hy sê net, jy het by 'n ander bron
gaan krag soek. En die Here wil hê ons moet ingeplant wees by die Heilige Gees. So jong man, jong meisie, elke gelowige wat vanaand hier sit. As jy 'n struikeling in jou lewe het en jy sukkel om te breek met iets wat jou terughou. Jy mag dalk van ons soos Paulus wees van die dinge wat ek wil doen, doen ek nie, my dinge wat ek nie wil doen nie. Ek is konstant vasgevang. Ek wil jou 'n eenvoudige gebed leer. Is jy reg vir dit? Ek het dit in my eie lewe beleef. Die krag van gebed en die vrymakende waarheid van Jesus se werk in jou lewe. Romeine 7 herinner ons aan die behoefte wat ons het aan die kruis. Romeine 7 herinner ons aan die noodsaaklikheid van die werk van Jesus aan daardie kruis. Romeine 7 herinner ons aan die krag van Jesus se werk aan die kruis. Die krag wat ons vrykoop uit 'n lewe van slawerny. 'n Lewe wat ons losgekoop het om hom te verheerlik en te eer. Daarom is ek nie meer onder die wet nie. Die wet het nie meer 'n houvas op my nie. Ek is nou geroep tot 'n lewe van gehoorsaamheid. Ek het hom lief met my hele hart en my naaste soos myself. Ek's 'n nuwe mens in Christus Jesus. Ek word nie meer beheers deur my vleeslike begeertes nie, maar ek word nou gelei deur die Heilige Gees. En omdat ek gelei word deur die Heilige Gees in die woord van God, daarom is ek kind van God. En as jy reg vir hierdie gebed, kan ek hom vir jou leer? Sê gesaam met my. Heilige Gees, help my. Ouens, kragtige gebed. As 'n jong man, terwyl ek besig was met dinge wat God nie wou gehad het, ek moet besig wees en ek weet hier diep binne in my, ek wil dit nie doen nie. Het ek uitkomste probeer soek in my eie krag en my vermoë. En ek hoor, en ek sê net hierdie woorde, Heilige Gees, help my. Julle, dis soos 'n oogwink, toe verloor daardie ding, krag en mag in my lewe. Ek ervaar 'n vryheid wat oor my spoel. Ek kon terugtreë, vol van die Here se werk in my lewe, en ek kon wegstap en sê daar's 'n beter lewe. Halleluja. En Jesus het dit vir jou ook beskore. Amen. En dis wat Romeine 7 jou en my leer. Kom nader, want ek wil jou verander. En ons almal sê, Amen en Halleluja.